Aida Martblignout is 'n tuiskoolmaam wie se kinders nooit op skool was nie. Toch het hulle baie goed gevaar met die Cambridge examens, al is hulle huistaal Afrikaans. Haar seun het verlede jaar ook baie goed gedoen in sy eerste jaar op universiteit. Ek het vir Aida Mart die vraag gevra wat tuiskoolmaas baie keer vir my oor Cambridge vra. Ek hoop haar eerlike antwoorde gaan almal help wat Cambridge oorweeg. Op watter ouderdom het julle met Cambridge begin? Ek moes baie mooi dink hieroor. Ons het nie voor 14 begin nie, met ander woorde hoërskool ouderdom, graad 8. Het ons met pre-exie begin met die wetenskappe bietjie. En dan eintlik op die in die jaar waar hulle 15 word met exie. Ons praat van die tradisionele hoërskooljare. En ek voel dis nie nodig dat mense eintlik vroeër begin nie. Maar Cambridge is so vreeslik moeilik. Is dit nie beter om te begin in graad 1 nie? Weet jy, ek het gesit en wonder of Cambridge regtig soveel moeiliker is as IEB of selfs die senior sertifikaat van die vraestelle. Daai kinders werk regtig net so hard. Ja. So ek het nou nie gaan sit en vergelyk nie, maar ons het vriende wat IEB byvoorbeeld doen en hulle werker, hulle sit net soveel ure in en partykeer dink ek hulle sit meer in. Goed, maar die IEB, dis nou eintlik die privaatskole se matriekeksamen, nê, soos breinlyn doen. IEB is breinlyn, dis wat ek nou ken, of ek ken dit nie, maar dis wat die vriende doen, ja. Goed. Hulle moet wel aan die nasionale vereistes voldoen, so hulle het die extra LO vak en sulke tipe portfolios en take en goed. Goed, maar oor die algemeen is die standaard, mense glo dis eintlik hoër as die gewone senior sertifikaat? Ek dink toch hy is so 20% sê hulle hoor, ek dink toch hy is hoor, ja. Goed. Maar as jy dan nou wel vir jou kind so 'n stewige akademiese basis wil gee, wat doen jy, wat het julle gedoen tot julle kinders gereed was om met Cambridge te begin? Vertel vir ons bietjie daaroor. Ek wil gou teruggaan en vir jou sê, ek dink soos wat mense nie 3 jare geleer lees en skryf nie, net omdat sy brein nog nie oor die nodige vaardighede beskik nie, of stukkies gereedskap nie. So behoort jy ook nie met Cambridge op 'n te vroeë ouderdom te begin nie. Ja. En ek voel baie sterk daaroor dat die laerskooljare die basis en die beste tyd vir tuisonderrig is. Dis die jare waarin jy ontdek en jou kinders se belangstellings kan stimuleer en waarin jy die basis lê en ek sal nou oor die basis praat, die fondasie praat. Jy kan verseker nie 'n muur sonder 'n fondasie bou nie. Ja. En vir watter vorm van matriek jy ook al jou kind voorberei. Geld dieselfde vir my. Ons het nie op ouderdom 10 geweet, ons gaan Cambridge doen nie. Uh-huh. Ons het dit eers op ouderdom 14 omtrent besluit. Ja. So, ek dink, ons is allemaal, as tuiskoolouers, dink ek, is ons verantwoordelikheid om te sorg dat ons kinders se basiese geletterdheid, wil ek dit noem, dan in plek is. Ja. En dit gaan oor die 3 R's. Wil ek nou maar, ja, reading, writing en arithmetic, mm-hmm. Lees, skryf en rekene en wiskunde. Dit is vir my die basis. Maar jy het op 'n stadium met jy op die tuiskool forum, so rukkie terug het jy gesê dat jy mense juist wil afraai om nie te gou formeel in die strawwe program van Cambridge te volg nie. En toe het jy genoem van die wonderlike jare en ervarings wat jou kinders kon gehad het in die ouderdom van 15. Kan jy 'n bietjie daaroor uitbrei? Wat het julle gedoen? Graag. Ek wil bietjie ook by sê oor sommer 'n bietjie meer in jou laerskooltyd nog voor jy nou ekstra goed doen. Jou inhoudsvakke is ekstra's. As mens na 'n piramide kyk, dis hoe ek het ervaar het. Ek is nou nie 'n opvoedkundige sielkundige of so iets nie. Maar ek, mens lees mos daarin maar oor hierdie goed. Dan is jou basis van die piramide vir my moedertaal. Ja. Daarby sit ons dan nou die 3 R's. En van daar af kom jou inhoudsvakke en jou stokperkies, soos musiek en jou sport en sovoorts. En hierdie hele piramide werk jy aan in jou laerskooljare. Ja. Maar jy gee meer aandag natuurlik aan die basis. Ek dink dat ons nie mooi verstaan dat ons breine met taal werk nie. En ek wil eintlik ook 'n bietjie meer self daaroor gaan lees. En dat
mens weet ons dat moedertaal noodzakelijk is ook voor die aanleer van ander tale. Ja. Goed, so dan iets lekkers of ander interessante goed wat ons gedoen het. Thuiskool is mos eintlik maar 'n leefwyse. Ja. So ons het nogal moeite gedoen met uitstappies. Sê nou maar aan 'n groep thuiskoolers behoort wat uitstappies gereël het na die kookfabriek en die chipsfabriek en die botaniese tuin en sulke dinge. En ons as gesin het probeer om 'n bietjie vir die kinders dele van ons land te gaan wys. Nou ons sou so iets aanpak, ons sou sê ons gaan op 'n blommetoer. En dan voor die tyd sal ons nou saam met 'n atlas sit en die roete beplan en sê goed, wat is die kortste pad om van Bloemfontein af in Klein Willem te kom? En ons sou saam kyk na verblyfopsies. Dit sou ons vooraf beplanning wees, so daarteen al klaar adrekskunde by en dan sou ons gaan lees het oor die dorpe wat ons besoek om te kyk wat se geskiedkundige plekke ons daar kan besoek. En na die tyd sou ons dan vir elke kind sê, doe nou iets met wat jy op hierdie toer geleer het. Ons het ook op die toer dagboeke geskryf, joernaal gehou. Elkeen het sy eie gedoen. Ja. En byvoorbeeld dan kom jy terug en die een vat 'n klomp foto's en stukkies uit 'n dagboek. Ekskuus. En maak dan daarvan 'n PowerPoint. Met ander woorde, daar kom die integrasie van die ervaring. Ja. En ek dink nie die ervaring is soveel werd sonder een of ander vorm van integrasie nie. As jy dit nou as opvoedkundig natuurlik sien. Afgesien van die spesiale sin. Ons het ook op 'n fietstoer gegaan. Ma het nie fiets gery nie, maar die motor bestuur en foto's geneem. Ja. Waar ons 'n dorp besoek het waarvan ons familiewortels lê. Ag, ons het geabseil. Dis iets wat ek nooit sou gedoen het nie. Dit het ontwikkel in 'n gesinssport. Nou daarmee, jy het meegedoen daaraan. Jy was daar nie net. Ek het meegedoen daaraan tot my eie verstomming. En ook almal wat my ken. Ja, ek dink dit gee tog 'n bietjie vir jou 'n idee. Ek dink laerskooltyd in tuiskool is 'n ontdekkingsreis. En jy kan hom inkleer soos jy wil. En jy pas hom aan by jou gesinssituasie. Ons het soms saam met James gereis. As hy op 'n plek, sê nou maar 'n praatjie moes gaan hou. En ek kan onthou van een keer wat ons naby Dulstroom was, waar hy moes praat en ek en die kinders het die pad gevat en gaan stap en ons het gekyk wat is interessant en ons het, kan onthou, rooi vinke gesien en ons het gekyk wat se insekte is daar en sovoorts. Nou ek is eintlik glad nie so buitelig mens nie, so dit vat 'n bietjie dinkwerk van my om daarby uit te kom, maar daar's soveel geleenthede. Ja. Goed, en jou kinders, albei van hulle het musiek geneem, né? Hulle het albei musiek geneem, hulle het albei gimnastiek geneem, hulle het albei 'n bietjie kunstklasse geneem en ons het hulle albei aan sport blootgestel, so ek die blootstelling aan alles was daar. Jy het jou piramide gebou. Ek hoop so. Goed, ons het eintlik nou al klaar gepraat oor die sleutelvaardighede waaraan mens moet aandag gee, maar 'n ander ding wat vir jou belangrik is die hele idee van emosionele verantwoordelikheid. Volwassenheid. Al is akademie jou eerste prioriteit, voel jy 'n kind, jy moet ook daaraan werk. Kan jy voorbeelde daarvan gee en hoe 'n mens dit veral as 'n tuiskoolouer in jou kind kan kweek? Emosionele volwassenheid het te doen met emosionele intelligensie. En dit is die vermoë om jou eie emosies te kan identifiseer en op 'n sinvolle manier te hanteer en ook om ander se emosies te kan herken en positief daarteenoor te reageer. Met ander woorde, dit is ook iets wat jou kind kan aanleer. Party mense word met meer emosionele intelligensie, wil ek sê, gebore en ander moet harder werk daaraan. Dis maar jy doen bewus daaraan gewerk. Ek dink tog ons het baie daaroor gesels. Hoe voel jy nou? Sê baie mooi nou voel en hoekom dink jy voel jy nou so? Is jy gefrustreerd of wat ook al? En dan natuurlik deel hiervan is selfkennis. Jy moet jou kind op 'n pad lei sodat hy homself beter kan leer ken. Waarvan hou hy nie? Van watter situasies hou hy nie? In watter situasies het hy vrymoedigheid? Watter situasies vermy hy?
Oh, En ja. mens kan oor allerhande dinge praat, soos oor die nuus, of oor die uitdagings van jou dag. En op die ou end dink ek integreer al hierdie dinge ook, om daarby uit te kom. Maar ek wil 'n paar ander goed bynoem. Dit is, ek dink mens moet kyk vooral in die laerskool, ek weet nie precies van watter ouderdom af, nie hiervan 10 af miskien, na jou kinderse verskillende leerstyle. Ek het 'n boek gelees, The Way They Learn, van Cynthia Tobias, wat verskriklik interessant is, wat vir jou sê, leer jou kind op 'n konkrete manier, of op 'n abstrakte manier, en leer hy, hoe integreer hy die inligting, in volgorde, of meer intuïtief. Ja. En natuurlik val jy as ma ook in een van hierdie kategorieë, wil ek nou amper sê, verskillende kombinaties, want dit gaan ook bepaal hoe jy jou skoolsituasie gaan hanteer. Ja, ja. Die een kind gaan vir jou sê, ek wil die stappe volg. Die ander kind gaan vir jou sê, ek gee regtig nie om ons te doen nie, as ons net by die antwoord uitkom. Ja. En dat mens jou kinders se persoonlikhede en se leerstyle ook op so 'n manier akkommodeer, want hulle leer beter op die manier waarop hulle aan mekaar gesit is. O ja. En dan dink ek ook met dat mens iets anders in gedagte hou, en dit is, daar's verskillende soorte intelligensies. Daar's auditief en visueel en logies wiskundig en kineties en linguisties. En dan kry jy iets soos nuusgierigheid wat as 'n tipe intelligensie gereken word. En wat word as 'n tipe, ek het daai laaste een nou gemis? Nuusgierigheid. Hoe goed, interessant. Baie interessant. En dan ook interpersoonlik wat met ander mense is en intrapersoonlik wat jou verhouding met jouself is. En insig in jouself, ja. Ja, wat jou insig in jouself is. So, dis, kyk na die hele kind, wil ek sê. Ek weet jy, ons gaan verseker, dink ek, in die notas by hierdie onderhoud en in die artikel gaan ons daai boek noem. Dit klink vir my regtig na die moeite werd. As jy nie opgee, kan jy nie daai titel vir ons gee. Natuurlik. Baie dankie. Dit klink vir my na die moeite werd om daai boek te lees. Dankie. Is daar nog iets oor die emosionele volwassenheid wat jy bygesit het? Ek dink een aspek wat ek nog kan noem is 'n mens met jou kinders baie keer uit hulle gemaaksone uitkry. Soos die ma wat abseiling doen. Soos die ma wat abseiling. mens leer net ander aspekte van jouself ken in 'n situasie waarin jy nie gemaklik is nie. O, ja. Jy besef dat dit is nie, jy hoef nie so bang te wees vir alles waarvoor jy bang is. Ja, dis waar. Dit mens groei eintlik as ma ook, jy weet, jy leer soos verskriklik. 'N tuiskoolpad se groei vir 'n ma is vir my fenomenaal. Ja, dis waar. Ek het dit ook so ervaar. Goed, kom ons gaan nou terug na Cambridge toe. Jy weet, jy is 'n Cambridge tutor vir ons en Engels. Nou, as Cambridge tutor het jy met daai ervaring in gedagte, wat voel jy is die grootste leemte wat kinders het as hulle vir hierdie eksamens moet voorberei? En dan, sommer die volgende vraag ook, hoe kan tuiskool ouers daai leemte oorkom deur dinge in jonger jare anders aan te pak? Ek vind dat van ons Afrikaanse kinders se Afrikaans in die eerste plek nie op standaard is nie, veral nie as moedertaal nie. En dan daarmee saam bedoel ek, hulle kan nie, hulle kom by my en hulle is 15 jaar oud en hulle kan nie 'n ordentlike opstel skryf nie. Ja. Hulle het ook nie leesbegrip nie. Nou leesbegrip beteken dat jy verskillende tipes tekste kan lees en verstaan dat dit gaan verskil, sê nou maar 'n biografie gaan verskil van 'n speurverhaal, en dat jy ook 'n sinnetjie kan lees of 'n paragraaf, en dat jy vir iemand anders kan sê wat hierdie beteken. Dis nie 'n begripstoets nie. So jy moet dit wat jy lees kan weergee. Dis amper weer daai integrasie wat jy van gepraat. Dis weer die integrasie. Nou, wat 'n mens spesifiek hiermee kan doen op wil ek nou maar sê laerskool vlak, is om baie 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 meer te lees, en dan moet jou kind iets doen met dit wat jy gelees het. Jy kan dit aanpas, die aktiwiteite by die verskillende ouderdomme. Jou kleiner kinders kan 'n prentjie teken, of hulle kan iets uit klei maak wat hulle onthou uit die storie,
jou ouer kinders kan vir jou iets daaroor skryf, of hulle kan 'n breindiagram daaroor teken, of daar soveel moontlikhede, maar hulle moet iets doen met dit wat hulle gehoor het, want dan vind die integrasie plaas. Ek hou van die idee dat julle PowerPoint aanbiedings gedoen het, na 'n vakansie. Ja, is dit nie oulik nie, dit bring ook die visuele by. Ek is nie 'n groot ondersteuner van werk op 'n rekenaar. Ja, te veel nie. Ja. Maar so iets is, denk ek, kan baie kreatief ook wees. As hy die kreatieve stimuleer, kreativiteit stimuleer, dan is dit vir my baie oulik. Goed, maar... Dan, as die Engels betref, sjoe, die Engels, Cambridge Engels is die derde moeilikste vak in Cambridge. En hiermee wil ek nou niemand afskrik nie, maar dit is net eenvoudig die feit van die saak. Goed. So hulle verwag van jou absolute eerste taalstandaard. Ja. Ons Suid-Afrikaners sukkel om daar by te kom. Die beste manier om daar te kom is weer eens lees. En lees op van laerskool af, ook Engels. Ek dink ek sou moedertaal doen tot hier by graad 3 en dan van graad 3 af kan jy tweede taal bysit. Ek het 'n idee, dis wat die Finne ook doen. Ja. Maar jy kan ook vroeër al vir hulle 'n bietjie Engels begin lees. Ja, ja. Maar moet dis nie met hulle Engels praat nie. Jy bly praat in hulle moedertaal. Dis ja, anders kom daar 'n vreeslike taalverwarring voor met sien. Baie taalverwarring. So, hoekom ek sê lees is, lees leer jou woordeskat, dit leer jou taalkonstruksies, dit leer jou die idiomatiese gebruik van 'n taal, dit leer jou die tenses in Engels, sonder dat jy dit besef, dit leer jou om paragrawe te skryf, dinge in paragrawe, sinne in paragrawe te groepeer wat by mekaar hoort, en jy kan natuurlik met oefeninge al hierdie dinge aanspreek. Al hierdie uitdagings aanspreek, maar jy gaan nooit daar kom waar jy kan kom as jy lees ook. Ja. Ek het byvoorbeeld met my kinders ontsettend min formele Afrikaanse of Engelse grammatika gedoen. Ja. Omdat hulle vir my kon sê, ma, jy woon in hierdie sin klink nie vir my reg nie. Dan sê ek, goed, wat stel jy voor? Dan sal hulle 'n alternatief gee. Dit was gewoonlik reg, maar dit was omdat hulle kon dit intuïtief doen, omdat ons so baie gelees. Ja, dis daai fonologiese bewustheid, waarvan Hannetjie bevoet praat. As jy genoeg voorbeelde gesien het, dan tel jou oor dit op. Jy weet. Dan tel jou oor dit op. En as jy lees, dan is hier al hierdie goed geïntegreer. Ja. Dan doen jy nie 10 sinne in die past tense nie. En dis lekkerder dan, ook as jy lees. Ach, dis die strate beter. Vir 'n ma en vir die kinders. Goed, maar met jou kinders het jy dan nou met die Engels, jy weet, jy praat nou van dat hulle dit wat hulle inneem, moet hulle vir jou teruggee ook. Hoe het jy dit aangepak? Wat het jy Engels gepraat? Het hulle Engelse opstelle geskryf? Ons het Sunlight se Engels gebruik. So ja. Ons het hulle leesboeke gekoop en dan het ons hulle met hulle Engels gewerk. Dit het maar afgaan. Partykeer het ek gesê, goed, ek het baie keer vir my kinders gevra, wat is julle lus om hiermee te doen? Ek wil net iets sê. Is jy lus om 'n opstel te skryf? Is jy lus om 'n brief te skryf? Wat is jy lus om te doen? So, mens sorg half dat jy deur die vorms van skryf werk so geleidelik. Ja. Maar ek het nie altyd 'n vooropgestelde idee gehad van wat ek wou hê hulle moes doen. Hulle het, ja. Solank hulle dit verwerk het en vir jou teruggegee het. Ja, ons het probeer om in ons week een lang skryfstuk, ek praat nou meer van sê nou maar 10, 11, 12, 13 ouderdomme, een langer skryfstuk te hê. As het nodig was, sou ons 'n bietjie grammatika doen. Ons het baie transkripsie gedoen uit die leesboeke. Ons het ook diktee gedoen. Ek weet nie of almal gaan weet wat dit is nie. Miskien moet jy gou die verskil tussen daai twee vir ons verduidelik. Transkrips is, die kind moet sê nou maar 'n bladsy uit 'n leesboek oorskryf. Woord vir woord, komma vir komma. Woord vir woord, die punte moet daar wees, die paragrame moet daar wees, dit moet lyk soos 'n foto daarvan. Ja. En dan diktee beteken jy lees vir hom 'n stuk. Ag, jy begin met 'n sinnetjie en die volgende jaar lees jy twee sinnetjies en ja, daarna 'n paragraaf.
en hy moet dit dan neerskryf, en jy moet dit so lees, jy moet stop waar haar punt is, natuurlijk, so dat hy kan hoor waar die leestekens. O ja. En jy sal verstom wees oor hoe hulle leer spel daarmee, en hoe hulle leestekens leer inzet. Ja, so ons het elke week so iets probeer doen. Ja. En dan wil ek bietjie net letterkunde bysit. Ons het in 'n boekwurm groepie behoort. Vir, ek weet nie, 7 jaar of iets. So ons het elke maand, dit het neergekom, denk ek, op 8 maande per jaar, het ons 'n goeie ouer Afrikaanse skrywer gelees. Ons het byvoorbeeld Pian Orkee lees in maart, en dan gaan jy biblioteek toe, en jy gaan grawe in jou ma se boekraak, en jy gaan kry al die boeke van Pian Orkee wat jy graag vir jou kinders wil lees. Ja. En dit, ek denk die basis is baie kosbaar, want die taalgebruik is goed. Dit is 'n skat in ons Afrikaanse letterkunde, waaraan ek my kinders ten minste kon blootstel. So jy sal dit regtig aanbeveel? Ek beveel dit baie sterk aan. Ek het sommer baie keer die Afrikaanse taal daar uitgedoen, en hulle laat transkripsie doen en dikteer daar uit. Goed, dis interessant. Goed, is daar nog iets wat jy wil gesê oor die leemte oorkom, of kan ons nou bietjie praat oor jou seun op universiteit en hoe goed dit daar gaan? Ek weet nie of my seun homself nou gaan adverteer nie. ek wil net een ding sê oor die leemte. Ek vind ook dat van die kinders by 'n tutor aankom en dan het hulle nie heeltemal die dissipline om te gaan sit en werk nie. 2 of 3 uur op 'n dag te sit, want met Cambridge moet jy tyd insit. Ja. Dit is nou maar net 'n feit. So ek dink tog 'n mens moet ook in jou laerskooljare net werk aan die konsep van ons kan gaan speel soos wat ons wil, maar kom ons doen net eers die wiskunde en die taal sê nou maar klaar. Ek dink dis eintlik belangrik. Jy moet jou kinders leer om self te kan werk. Ek dink dis belangrik. Natuurlik is jy daar en natuurlik hou jy jou oogie en so voorts, maar 'n mens moet nie 'n kind nog moet smeek om te werk, dink ek, as hy 15 is. Goed, ons praat nou baie oor die taal. Kan ek gou 'n ekstra vraagie ingooi oor die wiskunde en die wetenskap? Hoe het julle dit aangepak? Vir wiskunde het ons van die begin af 'n formele program gevolg, want ek voel nie gemaklik daarmee, kom ek stel dit so, want ek is nie wiskunde juffrou nie, om wiskunde op 'n ander manier te doen nie, want anders is ek bang daar's gapings. Mm-hmm. So ons het in boeke gewerk, nie eintlik op die rekenaar nie, ek dink die laaste jaar of 2 was dit op die rekenaar. Ek hou van herhaling in wiskunde, vaslegging weet mense is so belangrik. Natuurlik in jou vroeë jare werk jy met blokkies, en tellertjies en al die ander goed, mens weet ons nou met jou kleiner kinders. Maar ek dink wiskunde is, jy moet die blokkies bou, anders gaan die nie meer staan. Goed, ja. En dan nou die oorgaan na die toepas van wiskunde in die natuurwetenskappe, was daar enige, het jy enige wenke daaroor oor die fisika en die chemie? Het is baie interessant dat fisika en chemie, dit is wat ons die heel minste gedoen het. Interessant, goed, ja. Maar ek glo tog eintlik omdat die wiskunde basis reg was, daar geen probleem was met die oorgang toe ons nou daar kom nie. Ja, so ek dink dit is maar weer deel van die fondasie met reg. Goed, nou kom ons praat oor jou seun, wat hy is nou amper aan die einde van sy eerste jaar op universiteit, hy is op Stellenbosch, né? Dis reg, dis reg. En wat het hy toe gaan studeer? BSc Fisika. O, goed, so dit is dit wat sy pa doen? Glad nie. Sy pa is 'n ekonom, 'n omgewingsekonom. O, goed, so hy is helemaal in 'n ander rigting in as... Is helemaal in 'n ander rigting. Goed, en as jy nou terugdink oor die hele voorbereidingsproses en hierdie eerste jaar wat verby is, is daar iets wat jy anders sou aangepak het? Ek dink iets wat ek anders sou gedoen het, sou 'n verskil gemaak het. Ja, dit klink of jy het baie mooi geweet wat jy wil doen en jy het dit baie konsekwent en sistematies toegepas. Dit is maar, dink ek, bietjie my persoonlikheid, baie keer is dit goed en baie keer is dit sleg. Ek is die een wat sê, kan ons asseblief net die stappe volg? Ek is nie die een wat sê, kom ons kom net by die einde uit nie. Goed, jy wil dit sistematies doen, stap vir stap, reg? Ek doen dit stap vir stap.
En hoe het dit met hom gegaan? Jy weet, het hy akademies en sosiaal? Sosiaal baie goed aangepas. Hy, wat interessant is, hy het ook vir die Mate Courant begin skryf, wat nou helemaal iets anders is as die BSc studies. Ja. Ek dink dit is ook goed, omdat dit nou 'n bietjie ander type van breinaktiwiteit stimuleer. Ja. Dit laat hom ontspan. Goed, is hy koshuis toe? Hy is in 'n koshuis, en dit is ook vir hom baie lekker. Hy is 'n mens. Dit is vir hom baie lekker. Hy moet wel heeltemal vir homself sorg wat kos en wasgoed en skoonmaak betref, en dit is nogal 'n uitdaging. Vooral vir 'n seun. Maar groot word is nie maklik nie, so dit is maar so 'n bietjie deel daarvan, nê. So alles was daar nou nie net heeltyd maanskyn en rose nie. Daar was ook maar aanpassing. Nee, die realiteit was ook daarom daar. Jy weet wat, baie keer kyk ons na ander ma's en dink ons, daai kind se ma se kinders is perfek, is net my kinders wat sukkel. Nee, ek wil net regtig baie hard en duidelik sê. My kinders is glad nie perfek nie, en my tuiskool was ook nooit perfek nie. Daar was baie daar wat ek ook baie moedeloos was en gewonder het, doen ek die ding reg? Doen ek die regte goed en doen ek die goed wat ek doen reg? Dis tuiskool is mos maar 'n groeiproses, nê? Onthou leerders het altyd so mens gesê. So is jy nou rustig? Of is jy nou weer op 'n plek wat dinge moet verander? Ja, dit is waar. Jy is die hele tyd aanpas. Dit is 'n baie dinamiese proses. Goed, maar beide jy en jou man het uitstekende akademiese kwalifikasies en julle is opgeleide opvoedkundiges en onderwysers. Sou jy sê daai agtergrond is die hoofrede hoekom julle kinders so goed gevaar het? Ek dink nie so nie. Ek dink dat wanneer mens besluit om te tuiskool, dan neem jy volle verantwoordelikheid vir jou kind se, kom ons sê maar, sy skolastiese opleiding. En ons het wel van die begin af gevoel dat ons wil hê hulle moet 'n goeie matriek kan doen. Maar toe ons begin het, het ek nog nie eens geweet van Cambridge se bestaan. So dit was nie my motivering. Ja. Ek het wel gevoel ons werk hard en ons kan net sowel die ding ordentlik doen. En dat 'n mens 'n papier in die hand kan hê, of jy wil graag hê jou kind moet 'n papier in die hand hê as hy klaar getuiskool het. Om daarom, ja, iets te kan wys vir die jare se harde werk. En omdat mens, ek dink daarom, 'n matriek papier beteken tog iets. In Suid-Afrika beteken dit definitief iets. So ons fokus was nooit Cambridge nie. Ons fokus was net op altyd 'n goeie basis. O ja, goed. Maar miskien het julle akademiese agtergrond daarmee gehelp, het julle geweet het, wat is die sleutelvaardighede, die goed waarop jy moet fokus? Ek dink dit het seker gehelp, maar ek wil ook vir jou sê, ek het, hoe meer ons gelees het, hoe meer besef hoe belangrik lees is. Ek het net besef, hier gebeur iets wanneer ons saam lees. Goed, so jy sê, dit was soos in van kernbelang, daai saamlesery. Absoluut. Absoluut. Dis vir my een van die belangrikste goed. So, ja, omgewingsfaktore speel natuurlik altyd 'n rol. Soos wat, well, ons is nou glad nie entrepreneurs nie, so ek kon my kinders van dit ontroon niks leer. In 'n ander huis gaan daar 'n pa en ma wees wat entrepreneurs is, so daai kinders gaan waarskynlik hulle eie besighede maklik kan hê. Ja. Goed, maar ek voel dat daar soveel hulpmiddels beskikbaar is vir tuiskoolers. Goed, so dit vir my sommer nou by die volgende vraag, en dit is, wat sal jy vir ouers aanbeveel oor die toerus van hulle self vir tuisonderwys? Het jy wenke daar? Partykeer praat mens met ouers en dan voel dit vir my, so hulle het in hierdie boot gespring, maar hulle het nie heeltemal 'n idee oor hoe mens 'n boot stuur nie. En daarmee bedoel ek geensins enige vorm van formele opleiding. Ek bedoel meer 'n begrip van wat tuiskool behels en die feit dat dit nie skool by die huis is nie. Nie so eenvoudig nie en ook nie so beperkend nie. So wat ons gedoen het. Ek het gelees die boeke van die Moors en Ruth Beechick ensovoorts en gekyk na verskillende benaderings soos Charlotte Mason, die klassieke benadering, temas, en dan ook voel ek, dis ontsettend goed om 'n seminar of twee by te woon. Martie du Plessis,
Leonard en Karensen was my baie insiggewend. En dan het mens as tuiskool ouer 'n basis waarvan dan of jy kan wegspring. Baie keer as mense begin tuiskool, dan is hulle eerste vraag, goed, so watter kurrikulum moet ek koop? Dan wil ek vir hulle sê, asseblief net niks koop. Gaan biblioteek toe en gaan neem storieboeke uit en lees dit, kry 'n ordentlike wiskundeprogram en dan vind jy nou jou voete. En jy kyk watter benadering gaan vir jou werk. Ja. Goed. Mag ek jou vra, wat was die rede hoekom jy tuiskool oorweeg het? Hoekom nie jou kinders in die skool gesit het nie? Wat was daai tyd vir jou die besluit vir jou geneem? Ek het in 1997, 2 jaar voor Leniel gebore is, 'n seminar oor tuiskool bygewoon van Oikos. Sonja Hood hulle. Ja, ja. 'N naweek seminar. En ek het by die huis gekom en vir my man gesê, wow. En hom vertel en ons het gevoel, dis die pad wat ons graag wil stap. En ons het nooit van daar af, net nooit weer getwyfel. O, goed, so jy wat het van die begin af so gedoen het, dit is vir jou beter onderwys. Sjoe, dit was net, die hele gesinsding was vir my daai spesiaal. Die skole was op daai stadium nog goed wat my betref. Ja, so jy het dit nie van iets af weggevlug nie, jy het na iets anders toe gestap wat beter was. Ek, dit is nog wel een verskil. Goed, en dan nou, die laaste vraag is, wat is volgens jou die rol van die tuiskoolouer op sy kind se Cambridge pad? Dis 'n spesifieke rol, kan jy daaroor praat? Ek sien dat die kinders wie se ouers betrokke is, beter vaar. Ja. Dit is seker maar 'n algemene beginsel. Mm-hmm. In eerste plek is dit belangrik om te besef dat dis eintlik afstandsonderrig wat jy doen as jy Cambridge doen. Ja. Of jy 'n tutor gebruik en of jy 'n aanlyn tutors gebruik, hoe jy dit ook al doen, jy moet baie op jou eie kan werk. So, 'n tutor is amper bietjie meer 'n fasiliteerder en iemand wat jou help met probleme ensovoorts. Ek dink mens moet, dit is belangrik om daai te verstaan. Dan dink ek, ken jou kind en weet watter uitdagings hierdie gaan wees. Nou, Cambridge is baie analities en jy werk met handboeke en jy moet sit en werk. Nou, goed, sit en werk klink nou, kan nou wild klink. Sê nou maar 5 uur op 'n dag, maar ek weet nie of mens altyd so lank werk nie op ietsie vlak en op IS miskien meer, 6 of 7 of so. Dit hang natuurlik af van seisoene. Ons praat nie van eksamentyd nie, dan is dit baie lang ure. Ja. Maar goed, so ken jou kind en weet vir 'n kind, 'n kinetiese kind gaan dit moeiliker wees, maar dis nie ondoenbaar nie. Maar dan moet hy elke uur 'n bal gaan skop buite. Anders gaan hy nie deur sy dag doen. Byvoorbeeld, sport is dalk vir hom belangrik. So, by elke kind moet mens besef, hoe gaan jy hierdie kind se persoonlikheid in ag neem en die balans handhaaf? Want dit is 'n baie akademiese program om te volg. Ja. En dan, as jou kind nou by die huis kom van sy tutor af, ek hou daarvan om te vra, wat het hulle gedoen? En wat is vir jou lekker en interessant, en wat is vir jou moeilik, en wat se huiswerk het hulle. En dan het ek, die kinders het self hulle weekse werk beplan. Ons het so 'n week so 'n roostertjie gehad, en met die vakke en die dae, en dan het absoluut al hulle beplanning self gedoen. Ja. En ek het net so half 'n oogie gehou daaroor, dat hulle min of meer daarom die beplanning volg, en aanvanklik, maar dit was later ook nie meer nodig nie. Hulle kon lekker self en selfstandig werk. Wat die tale betref, byvoorbeeld, as taal tutor sal wens ek partykeer die ma wil nie die opstel op weer lees. In die sin van, sê net vir jou kind, dit wat jy hier sê maak glad nie sin nie. Wil jy nie net weer gaan dink daaroor nie. Dit mens hoef nie 'n taalonderwyser te wees om dit te doen. Dus, ja. So jy kan eintlik nie al die werk net abdikeer aan die tutor nie. Jy moenie dink dis moet gaan. Ek half nie so nie. Ek my gevoel is as jy heeltemal wil abdikeer met jy miskien jou kind in 'n skool gaan sit. Maar ek dink nog steeds dat 'n betrokke ouers se kind in skool ook beter gaan. Ja, verseker. Ja, dat jy gaan weet wat aangaan met jou kind. Ek wil een ding by sê. As 'n mens
aansoek doen vir universiteitstoelating en verkering, dan doen mense gewoonlik met jou IGCSE punte aansoek. Hulle aanvaar dit soort van as graad 11 punte. So, party mense weet ek skryf nie noodwendig die hele IGCSE eksamen, en skryf nie noodwendig al die vakke nie, ek het geen probleem daarmee nie. 'N Mens moet net hierdie faktor in ag neem. Goed. Vooral waar rakering ter sprake is. Vooral waar rakering ter sprake is, ja. Ja, maar jou kinders het wel die totale eksie gedoen. Ne? Hulle het, die tutor het dit aanbeveel en ek, dit maak ook vir my sin. Dit gee hulle selfvertroue. Dit was die eerste eksamens wat hulle in die lewe geskryf het. Behalwe vir, Composta die Olympia. Wat noem jy dit nou? O, die wiskunde Olimpiade. Ja, die Olimpiades. O, goed. Ja, ja. Behalwe daarvoor. So, hierdie was die eerste formele eksamens en dit is heeltemal goed genoeg. Jou kind hoef nie van ouderdom 10 af te leer eksamens skryf nie. Maar die IC is eintlik dan 'n goeie voorbereiding vir die IS eksamens. Jy weet, dat hulle net in die ding kom. Ek dink ook so. Ja, dis die moeite werd. Tryda Maart, verskriklik dankie dat jy jou kennis met ons gedeel het en jou ervaring en raad en wenke, baie baie dankie, dit was wonderlik. Is daar nog iets wat jy vir oulaas voorby sit, iemand bietjie moed in praat? Hierdie is ook 'n pad wat mens dag vir dag stap. Party dae gaan dit goed en ander dae gaan dit minder goed en party keer is dinge baie moeilik ensovoorts, maar tipies soos 'n tuiskoolpad, maar dit bly eenvoudig 'n groot voorreg vir my om saam met die kinders die pad in hulle lewe te kom stap.